Die meeste mense praat nie regtig van hierdie scenario as jy met 'n aanlyn ding begin nie. En as jy nie weet wie ek is nie, my naam is Hester. Ek is 'n content coach en ek doen dit in binne my community Inspire Create Monetize. Maar baie mense praat nie regtig oor hierdie fase van aanlyn groei nie. En dit is daai stil fase. Daai waar jy post content elke dag, jou video's kry 'n paar views, jy kry nie engagement nie, jy kry nie regtig iets in jou comments of jou content laat dit voel dat jy groei nie. Maar luister en hoor vir my baie mooi, jy groei tog. Jy moet net aanhou. En wat jy dan moet doen, is jy moet kyk na jou analytics, jou data. Kyk na jou data om te kyk wat werk en wat werk nie. En die wat nie werk nie natuurlik, haal dit uit die volgende keer en gaan voort. Jy moet leer en implementeer en jy moet verbeter. Dit is hoe suksesvol content creators dit doen. Nou as jy nie seker is na watse data jy moet kyk nie, watse tipe content jy moet create nie, want jy het nou net begin, dan is my community vir jou. Sit vir my "join" in die comments en ek stuur vir jou details oor my community.